Kamp Stawel is een oefengroep van meisjes. Dit het begin toe ek in eerste klomp resisse gedoen het en alweer teleergesteld was oor ons onderpresteer het volgens ons eie vermoens en besluit ons moet kragoefeninge doen. Tussen my en Michelle het ons genoeg jare sport achter ons om baie mense te help om nie dieselfde foute te maak nie. Ons het deur baie jare se traal en eerder en wat werk en wat werk nie. Ons is altyd atlete, ons weet hoe die oefeninge werk. Ek is ook een medische dokter en ek hou oogie oor hulle beserings. En dan vir motivering. Help hulle doelwit te stel, motiveer hulle en vriendelik verplig hulle om by mekaar te kom. Ons het nie doelbewust begin met net gedink ons gaan net vrouwe heen nie, maar op die einde werd dit lekker, want dit is vriendinne, dit is een sisterhood. Ons het begin met 4 vrouwe. Binnen 2 jaar was ons 50. Die meeste mense het ek nie geken nie. Hulle vriende bring vriende. Ons oefen meestal by my huis, in my tuin. Soms in Melville Koppies, ons hardloop in die straat, Westcliff Koppies of Delta Park in Marentia. Paar ons ook hulle oop te kry, solank dit in die natuur is. Ek is al 2 jaar lang by Kamp Stawel en dit het my lewe hand omver verander. Ek het nooit oefening gedoen nie en dit is net amazing hierdie groep mense wat ek ontmoet het. En hulle het my net so aanvaar. Ek het 15 kg verloor en dit is net 'n liewe leefstyl wat ek begin het en dis meer as 'n oefengroep. Dit is net amazing vriende en 'n ondersteuningsgroep. Ons oefeninge word bepaal deur die doelwitte wat ons vir die meisies het en gewoonlik wat ons eie doelwitte ook is in ons oefenprogramme. En dan die toerusting wat ons gebruik is meestal goeders wat jy in jou eie huis kan kry. Dit is same weight body training, baie bootcamp staal, maar ook dan melkbottels wat ons volmaak met sement, ysterpale, 'n tyre wat rondlê by die huis, 'n leeg gasbottel, enigiets soos dit wat jy in die hande kan kry om mee te oefen. Kamp Stawel is lekker want dit is so 'n gemaklike situasie. Jy kom hier en almal is so vriendelik en daar's geen pretensies nie en niemand het inhibisies nie en jy kom net om jouself te geniet en sommer net om lekker te oefen. Kamp Stawel is 'n lifestyle change. Dit het my liggaam verander. Ek het baie gewig verloor. Ek het baie vriendinne, nuwe vriendinne, 'n nuwe netwerk gevorm met my besigheid het ek daarbey gebaat. So dit is nogal 'n all over improvement en my hele lewe lyk anders as voor ek dit gedoen het. Ek dink in groot mate is die feit dat ons in die middel van Johannesburg stad is en nog steeds 'n klein community van vrouens is wat werklik soveel mense om ons aantas in wat ons doen, buite ons oefening en ons dade vir mekaar en die sisterhood wat ons kry uit. Ek dink dit is ongelooflik tasbaar en daar is soveel mense wat hinker daarna, veral in Johannesburg. Dit is regtig 'n sisterhood, dit is 'n koek en tee, maar met 'n gesonde twist.